verhouding wat reg is met ons gaan ons vir ons sê ons het reg lief vir hom as ons verhouding met hom reg is. En die feit dat ons baie keer nie kan sê dat ons lief is vir hom, wys ook dat ons verhouding met hom reg is. So daai moet soveel vir ons elkeen te beteken as ons 'n goeie verhouding met God het. Dit moet 'n natuurlike uitloopsel wees van dit wat ons gebede sê. Ons gebede, ons aanbidding, al die goed gaan alles juist daaroor om te verklaar. Ons afhanklikheid, ons liefde, ons, wat is die woord wat ek soek? Ek kan net dink aan Engelse woord, hoe ons die Here aanneem, hoe ons hom groot maak, hoe ons hom verheerlik. En dit is waar ons verhouding of waar ons fokus op altyd moet wees in alles wat ons doen. Nie net as ons iets op by die kerk doen, maar in alles wat ons doen, dat ons die Here sal verheerlik. Ek gaan vandag vir ons 'n gedeelte lees, jy gaan saam lees in Genesis 1, ek gaan lees vanaf vers 27 daar vir die van julle wat saam lees. Ons wil ons eers begin met 'n gebed. Vader, ons dankie vir die woord, ons dankie vir elkeen wat opgekom het vanmôre. Here, ons is nie volgorde om u te hoor wat ek te sê nie, maar Here, ons is elkeen vanmôre om te luister, te ontvang en verander te word volgens u volmaakte wil, om te luister wat u vir ons elkeen te sê het. Waar ek net een woord kan uitdra, Here, weet ek iets vir ons elkeen, afsonderlik het u vanmôre 'n woord. Here, ek vra dat u elke hindernis waaraan ons lewens mag wees, wat ons afhou, dit te ontvang en dit te hoor wat u vir ons te sê het. Here, dat u vir ons help om daai hindernisse weg te verwyder uit ons lewens, sodat ons heeltemal gefokus kan wees op dit wat u vir ons wil sê en dit wat u teen ons wil doen. Here, dit wat u wil hê ons moet doen. Here, ons vra dat u elke van ons sal lei en leer vanoggend. Here, elke probleem wat nog mag wees, plaas ons nou op u skouers. Here, ons weet u is meer as genoegsaam, u is meer as bereid, u is meer as kragtig om in elke behoefte te voorsien, en elke bekommernis te voorsien. Here, is u in beheer. Here, en daarom laat ons dit nou in u hande, Here. Ons laat dit voor u voete, en ons vra, Here, vat u elke probleem, vat u elke bekommernis, Here, en help ons om onsself in te rig volgens u wil, vir ons elkeen se lewens, in Jesus naam. Amen. So vir ons lees daar uit Genesis 1, vers 27 tot 29. En God het die mens geskapen na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskapen, man en vrou het hy hulle geskapen. En God het hulle geseën, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vervul die aarde. Onderwerp en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel, en oor al die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, ek gee aan julle die plante wat saad gee, wat op die hele aarde is, en al die bome waar boomvrugte aan is, en saad dra. Dit sal julle voedsel wees. So ons sien die Here het baie vir ons geskaap, en daar's baie dinge wat die Here vir ons geskaap het. Hy het vir ons die tuin daar geskaap, die bome, die vrugte, die groente, selfs die diere het hy vir ons daar geskaap. En sê hy duidelik. As ons aangaan in die volgende hoofstuk, dan sien ons daar so in Genesis 2 vers 8 tot 9, sê hy, ook het die Here God die tuin geplant in Eden, in die ooste, en daar aan die mens wat hy geformeer het, 'n plek gegee. So waarvoor het hy die tuin daar geplaas? Om vir ons 'n plek te gee, om vir die mens 'n plek te gee. En die Here God het allerhande bome in die grond laat uitspruit, begeerlik om te sien en goed om van te eet. As hy praat van begeerlik om te sien, vir wie is dit begeerlik? God het geskaap en is nie vir hom begeerlik nie. Dis vir die mens begeerlik om te sien. Hy het alles daar geskep vir die mense genot. En om die mens te ondersteun, te sustain, soos ek wil sê. Ook die boom van die lewe in die middel van die tuin, en die boom van kennis van goed en kwaad. En die Here het voorsien nie waarom die duisternis verlos nie, hy het vir hulle gesê, van al die bome mag julle eet, behalwe daai een boom nie. Maar ons sien dat die Here dit juist vir die mens gegee het.
nie net om oor te heers nie, maar ook om te gebruik, om dit te aanskou, om genot daaruit, om plesier daaruit te kan benuttig. Dit is ook vir ons so lekker is om baie keer net weg te breek, of see toe te gaan, of na die veld te gaan en net te sien, die wonderlike skepping van die Here. Omdat die Here dit vir ons so gemaak het, dat dit vir ons aanloplik is. Die Here het dit vir ons so gemaak, dat dit vir ons aanneemlik is. Ook Genesis 2 vers 18 sê, ook het die Here gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak, wat by hom pas. Hulp in hierdie sin beteken iets minderwaardig, soos die res van die skepping wat hy daar wegpraat. Toe hy gepraat het van die visse, van die bome, van die plante, van die saad, van die voëls, het hy gesê om daaroor te heers. Derdeste het die Here ooit gesê, dit is vir die mens die hulp daar gegee om te stem nie, om oor te heers nie. So die vrou is nie daar geskape as iets wat minderwaardig of iets vir die mens se eie genot net daar geskape is nie. Dit is daar geskape as 'n metgesel, as iets wat die man ondersteun het. So dit is aanvullend. Met ander woorde, sonder die vrou was die man nie volkome effektief om sy skepingsdoel te bereik nie. Maar met die skeping van die vrou, het die man, of het die mens, volkome geraak. Nee, dit is ook om ons, dit is vir ons so belangrijk is om Vrouwendag, Vrouwenmaand en al die goeders, Moedersdag, hoekom is dit nodig vir ons om al die goeders te herdenk? Omdat dit is, die Here wil ons nie, wil maar nooit hê dat ons op 'n hoër vlak as mans gestel word, as vrouwens nie. Ek wil nooit dink dat ons beter is, maak nie saak wat 'n vrou gedoen het, dit maak nie saak wat hulle mag gedoen het, ons is geskaap op dieselfde vlak in die oë van die Here nie. So, sonder die vrou was die man nie volkome effektief of voordelig om die taak te volbring waarvoor die Here hom geskaap het nie. Die vrou is geskaap om die mens volkome te maak, ten volle toe te rus, om hulle skepingsdoel gemeenskaplik te bereik. Dit is ook hoekom hy die enkele dag gestel het, is sodat ons gemeenskaplik die doel van God in ons lewens kan bereik. So saam is hulle geroep om die wil van God te doen op 'n effektiewe wyse. Dit is hoekom dit so belangrik is dat beide die man en die vrou se verhouding met God reg is. Hy sê hierso wat by hom pas in daai gedeelte, in Genesis 2 vers 18 sê, wat by hom pas, dit hy op 'n hulp wat sy gelyke is, en nie minderwaardig nie. 'n man is nie meer belangrik as 'n vrou nie, en 'n vrou is ook nie meer belangrik as 'n man nie. Ons sê, as ons kyk na die geskiedenis, dan sien ons daar tye dat mans hoër geag was as vrouens, en daar tye wat vrouens hoër geag was as mans, net weens die vrou, of net weens die feit dat hulle fisies verskillend geskape was deur die Here. En dit is nie hoe die Here dit oorspronklik gemaak het nie. Oorspronklik, as ons kyk na die kern van hierdie woord, dan sien ons, hulle was op gelyke, hy was 'n hulpmaat. Hulle was op gelyke voet geskape. In Spreuke 18 vers 22 sê hy, wie 'n vrou gevind het, het iets goeds gevind, en 'n welgevalle by die Here verkry. So in hierdie sin verwys beide, die man en die vrou, na 'n egpaar, waar hulle albei se verhouding met God reg is. As die een se verhouding nie met God reg is nie, dan kan my huwelik nie 'n sukses wees. Dan gaan hulle nie gesamentlik die volmaakte wil van God vir hulle lewens ooit kan bereik nie. As ons kyk na hierdie spesifieke gedeelte in Spreuke, is daar so verskillende manuskripte juis oor hierdie gedeelte wat so bietjie verskil. Waar dit vir ons vertaal was, wie 'n man of wie 'n vrou gevind het, het iets goeds gevind, is al sekere van die manuskripte van waarof hierdie vertaal is, het gesê wie 'n goeie vrou gevind het welgevalle by God gevind. Dit wys vir ons dat ons kan nie net dink dat enige vrou maar net goed is nie. Maar as 'n vrou se verhouding met God goed is, dan is dit 'n blessing vir daai man. As 'n man se verhouding met God goed is, dan is dit 'n blessing vir daai vrou. So daarom is dit so belangrik, eerstens, dat ons verhouding met God van daai so aard is, dat ons sal altyd daarna streef om sy volmaakte wil te soek in alles wat ons doen. Veral in ons huwelik, in ons bediening, in ons
grootmaak van die kinders, en alles waar ook ons betrokken mag wees. So 'n man of 'n vrou wat nie getrou is nie, is nie goed nie met ander woorde. As ons kyk na die oorspronklike manuskripte. In Maleagi 2 vers 16, ons gebruik altyd hierdie gedeelte met trouwens, sê ek, want ek haat egskeiding, sê die Here, die God van Israel, dat 'n mens sy kleed met geweldpleging bedek, sê die Here van die leerskare. Neem julle in ag terwille van julle gees en wees nie ontrou nie. So daar sien ons wat die Here se wil is met ons verhouding teenoor ons vrou, teenoor ons man. Wees nie ontrou nie. Dit is die groot ding. Met ander woorde, ek sê op 'n plek, dat elke man sy eie vrou het en laat hy haar aanneem. Hy sal sy vader en moeder verlaat en haar aanneem. En dan sal een vlees wees. So sien jy hoe belangrik is hierdie gesamentlike werking van man en vrou saam. Dit is nie dat die een belangriker is as die ander. En ek dink dit is baie keer hoekom het nodig geag word om 'n vrouedag of 'n vrouemaand te hê, is juist omdat die geskiedenis vir ons vertel van hierdie dinge wat in die verlede verkeerd was, waar die vrou op 'n laer vlak geag was, en hy sê as 'n man. En waar die duiwel gebruik daar om skeiding te bring tussen mense, nie net tussen daai man en vrou nie, maar ook in daai families waar by hulle betrokken is. So geweldpleging in hierdie spesifieke skrif wys juist na egskeiding. So ons sien die Here sien egskeiding as geweldpleging. Egskeiding is 'n geweldpleging, by implikasie is dit verkeerd, onregverdig, dis wreed, dit bewerk skade, dit bewerk valsheid, dit bewerk onderdrukking en dit bewerk geweld. En as ons kyk hier so, hy sê, dit is 'n kleed. Met ander woorde, 'n kleed is iets wat 'n mens aantrek. Ons het verskillende klede vir verskillende doel. Ons het, byvoorbeeld as ons gaan swem, dan trek ons 'n baie kosbare man. As ons gaan swyswerk doen, dan sit ons 'n overall aan, en dat ons kan beskerm word. As ons na die boksstryd toe gaan, dan sit ons handskoene aan. En beteken sit hulle, as hulle oefen veral, sit hulle die gesigmasker aan. Selfs in verskillende sporte doen hulle dit. So ons sien verskillende kleding word gebruik vir verskillende doel. As ons oorlog toe gaan, dan kyk ons die wapenrusting van God wat die Here vir ons moet aantrek, wat die borselaar van geregtigheid, die geswaard van die gees en al daai goed. Dit is ietsie wat ons moet aantrek. Met ander woorde, ons moet voorbereid wees. Ons moet ingestel word. As mens kan ons nie altyd op alles ingestel wees, maar is daar tye wat ons moet ingestel word op iets spesifiek. En so vry is hierdie wat nou hier so hierdie haat, hierdie egskeiding sien as 'n geweldpleging wat aangetrek is. Nee, geweldpleging met ander woorde is 'n kleed, is ietsie wat ons aantrek wanneer ons wil heers oor iemand anders, wanneer ons wil wys, maak nie saak wat die Here wil hê nie, ek sal my wil hier laat geskied. En dit lei altyd na een ding wat die Here keer op keer in sy woord vir ons teen waarsku, en dit is trots. Die kern daarvan is trots, en die oorsaak daarvan uiteindelik is ook groter trots, al hoe meer en meer trots, waartoe dit lei. So, net soos egskeiding is daar so baie ander dinge, wat ook 'n scheiding bring. In Psalm 73 vers 6 wys hy vir ons veral hoe hierdie trots hoe die trots gebruik word, of hoe hierdie trots aangetrek word. Hy sê, daarom is die trots om julle of om hulle soos 'n halssieraad. Met ander woorde, is iets wat hulle aangetrek het. Soos geweld bedek hulle 'n gewaad. So hulle bedek hulle innerlike ware motief, hulle bedek hulle ware innerlike gesindheid of verhouding met God, as hulle hierdie geweldpleging aantrek. So trots is altyd 'n ding
wat ons dink ons kan gebruik om te staaf, hoekom ons dink ons kan van God af wegbly, hoekom ons dink ons is beter as iemand anders, hoekom ons dink ons is meer waardig as iemand anders. Die doel, die ding wat het juist is, trots, dit is iets wat ons aantrek om onsself te verregverdig. In die geskiedenis sien ons dat die vrou en haar rol as minderwaardig beskou was, en dus baie laat glo het dat die reg van mans was om hulle te onderdruk. Ons sien dit steeds vandag, veral in die Midde-Ooste en Oosterse lande, sowel as in verskeie geloofsgemeenskappe, dat die rol van vroue nog steeds onderdruk word of vertroebel word. Diskriminasie is die groot ding, wat nie wat ons diskriminasie sien. En dit is precies wat het was. Dit was een vorm van diskriminasie. Net soos wat ons baie keer mag discrimineer tegen iemand wat swak is, of iemand wat stout is, en ons vergeet dat die Here nog steeds een impak wil deur daai persoon se lewe kan hê. Hoeveel keer het mense, as ons kyk na die apostel Paulus se lewe, hy het die Christene vervolg, en hoe die Here hom omgedraai om vir ons die evangelie te bring, ten spyte van die feit dat hy 'n moordenaar was wat die bevel gegee dat soveel Christene doodgemaak het. En soveel keer kan ons so maklik diskrimineer, nie net in daai geval, maar ook in die verlede was al gediskrimineer teen vroue, is al gediskrimineer teen spesifieke volke. As ons kyk na hoe die Jode teenoor die Samaritane gediskrimineer het. En wat het Jesus gedoen? Hy het gekom na die Samaritaanse vrou. Die Jode het eerstens gediskrimineer word teen die vroue, en sowel as die Samaritane. En hy het gekom na 'n vrou wat dubbel gediskrimineer is. En het hy gebruik en het hy haar gebruik om sy evangelie te verkondig tussen haar volk. Nee. So iemand wat heeltemal verag was deur die Jode, as haar geslag, sowel as haar, die volk van waar sy gekom het, was hy deur haar gediskrimineer. En het die Here na haar gekom, en wat het sy disciples gedoen toe hulle bykom? Hulle was gewoon verbaas dat hy met hierdie vrou gepraat het. As jy daar gaan lees, ek het nou nie deel gemaak van hierdie, maar ek voel dat ek nou daaroor praat, as jy daar gaan lees oor dit, as jy sien dat sy disciples was verbaas toe hulle sien dat hy met haar praat. Nee, en sy was self nie verbaas, want sy is vir hom sê, hoe praat jy as 'n Jood met my, as 'n Samaritaan, want ons is nie op die selfde vlak nie. En toch het Jesus uitgereik. Soos ons nou gesing het, so Jesus het gekom om vir ons die ware motief, die ware karakter van God te wys. Hy het vir ons gewys dat hy wil nie ons moet diskrimineer teen enige iemand nie. So dit soos egskeiding en enige ander manier van diskriminasie neerkyk op ander as gevolg van trots en ons verhouding met mekaar, sowel as ons verhouding met God betroebel. So as ons diskrimineer, ons moet nie dink, dit gaan ons nie self affekteer nie. Ons moet nie ooit dink dat het ons op 'n hoër vlak gaan plaas as enige iemand anders. Ons moet nooit dink dat het ons werklik waar gaan bevorder nie. Dit gaan ons miskien vir 'n kort tyd bevorder, maar dit gaan ons nie in die lange run bevorder nie. Diskriminasie word deur die wêreld wat onder die beheer van Satan is gebruik om die hele mensdom te behou en mag oor hom uit te oefen. Tye van diskriminasie word altyd gevolg deur tye van omgekeerde diskriminasie. Ons is baie daarvan bewus in ons land, as ons kyk na hierdie affirmative action byvoorbeeld. Omdat daar so die verlede diskriminasie was, het hulle gedink dat met affirmative action, wat nie van God is, wat nie God so wil is nie, om affirmative action te bring, wat een omgedraaide diskriminasie is. So nou nog steeds, dit bring nie 'n eenheid tussen die mense soos dit moet bring nie. Dit bring nie 'n eenheid om saam vorentoe te beweeg, om God se wil te soek nie. Want daar is nog steeds daai diskriminasie. En net soos dit ook met die vroue is, daar so, die Women's Lib se oorspronklike idee was om vroue te bevry van hierdie diskriminasie. Maar ons sien dat dit nou omgegaan in ietsie wat hulle
verhoudingslif word gebruik deur die bose bonatuurlike om mans te begin onderdruk. So sien ons is 'n omgekeerde diskriminasie wat besig is om plaas te vind. So is dit nie net met hierdie twee geval nie, maar elke diskriminasie wat daar is, kom dit op. Kom dit uit. Dat daarso, dit lei nie tot iets wat goed is nie. So word ons as kinders van God, beide mans en vroue, se taak om mense met God te versoen, al hoe meer belangrik. Dit is waarvoor ons geroep is. Ons is nie geroep om te diskrimineer teenoor enige iemand nie. Ons is geroep om disippels van Jesus te maak. Disippels van God te maak. Dit is waarvoor ons geroep is. Daar is geen ander rede waarvoor ons geroep is nie. Ons elkeen het iets anders wat in ons hart lê wat ons wil doen. Ons elkeen het iets anders het ander talente wat die Here kan gebruik. En ons is nie daar om te diskrimineer op enige iemand anders wat 'n ander talent het as wat ons het. Of onsself te diskrimineer omdat ons nie so dieselfde talent ervaar wat ons of ontvang het wat ons dink dat meer belangrik is nie. Daai talent wat die Here vir jou gegee het, wat moet jy daarmee doen? Dit is al wat belangrik is. So, ons fokus op God en wat sy wil is vir ons elkeen. As jy die geskrif laat ons gebed hierdie maand wees, dat ons vroue se verhouding met God dieper word, as ooit. Maar ook nie net die vroue nie, ook die mans. Want die diskriminasie wat daar was nie net die vroue wat het toegelaat het nie, maar daar was ook die mans wat het uitgeoefen het, omdat hulle gedink het dit is reg. Nee, omdat hulle gedink het dit gaan hulle nou bevoordeel. So die Here ag geen geslag, geen instansie, geen volk, geen ander fisiese klag of skeiding as meer belangrik as 'n ander nie. Geen. Daar's net een skeiding wat die Here ag. En dit sien ons daar in Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore gestuur het, of sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. Die enigste skeiding wat dan in die koninkryk van God skei van die res van die wêreld, is die wat in hom glo, die wat hom aanvaar het as hulle Heer, die wat hulle op hom dag na dag vertrou, die wat sy Heilige Gees beïnvloeding in hulle lewe volg en die res. Dis die enigste skeiding wat daar is in die koninkryk van God. Want God het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hoekom? Die wêreld was in 'n vervalle toestand. Nog steeds in 'n vervalle toestand. Maar ons het nog steeds, net die feit dat Jesus gekom het en God se karakter oor ons geopenbaar het, gee vir ons daai geleentheid om te weet dat ons sondige natuur het, om te weet dat ons moet bekeer tot God, om te weet dat ons moet toelaat dat hy ons lei deur sy Heilige Gees en te luister na wat hy vir ons wil sê. Ek weer daai gedeelte lees, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie. Maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. Wat is die naam van die enige gebore seun van God? Jesus Christus. Dit is die enigste skeiding wat ons ooit mag diskrimineer, of wat ons ooit mag in ag neem. Is die persoon se verhouding met God reg, of is sy verhouding met God nie reg? Dit is die enigste ding waar ons mense moet probeer reg kry, of probeer help om in die regte rigting te kom. Ons kan nie mense onderdruk nie, ons kan nie mense in ander klasse plaas, omdat ons een of ander ietsie verkeerd sien, of glo ietsie anders is verkeerd nie. Hier is die enigste skeiding wat daar in die oë van die Here is. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat glo, of hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. En dit is die oordeel,
dat die lig in die wêreld gekom het, en die mens het die duisternis liewer gehad as die lig. So die mens het ons steeds gekies, al het Jesus gekom, om dit te verwerk, om hom te verwerk, om dit wat hy van ons van God gewys het, te verwerk, om te verwerk, waar ons sien dat hy homself met almal vereenselwig, dat hy almal op een vlak sien, en verwerk ons baie keer om ons steeds, omdat ons onsself op 'n hoë vlak, of op 'n laag vlak sien. So dit gaan nie net oor om onsself hoër te plaas as ander nie, maar ook om onsself laag te plaas as ander. In die oë van die Here is ons almal op dieselfde vlak. Daar is nie so ding soos verskillende vlakke nie. En dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het, en die mens het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. So ons sien, dit is ons werke wat wys, of ons in die lig is of nie. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig, en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word. As kind van God, is dit ons, kom ons tot die besef dat ons werke is nooit, ons siening hoort te wees, dat ons werke sal nooit genoeg wees. Ons is allemaal vervallen, as dit, Romeine 3:23, is allemaal gesonde, en dit ontbreek hulle van God. Nee. So, in die, wat is die verskil tussen die kinders van God en ander? Is nie dat hulle nie gesondig het nie. Dit is dat hulle nie na die lig kom, dat hulle werke bestraf mag word nie. So as kind van God is dit ons doel, is dit ons opdrag, om na die Here te kom, dat hy ons werke kan bestraf. Nie vir ons bestraf as mens nie, ons weet ons is al klaar vervallen. Maar as het plan van bestraf betref, kom het op meer as net om vir ons te vertel daarvan dat ons verkeerd is. Dit kom daarop neer om ons werke te herstel in werke van geregtigheid. Ons kan dit nie uit onsself doen nie. Met ons beste motiewe kan ons dit nie self doen. Alleen met God kan die werke van geregtigheid voortbring in ons lewens. Hy sê, maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word. So, as kind van God, ons weet dit gaan miskien seer maak, maar ons kom na die lig, sodat ons werke openbaar kan word. Nie net aan God nie, nie net aan die wêreld daar buite nie, maar ook aan onsself, om te kan herken, dit is waar ek verkeerd doen, dit is waar ek moet toelaat, dat die Here my reg maak, my herstel, nee. Maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Alleen die Here weet wat sy volmaakte wil is vir ons. Selfs my geboorte weet ons nie eens wat ons ware doel is nie, ons ouers weet nie, ons pastoor weet nie, die president van die land weet nie, geen ander persoon weet nie, alleen God weet wat jou doel is, waarmee hy jou geskaap het. Alleenlik hy is die ene wat ons werke kan inrig volgens sy wil. So alleenlik die Here kan ons red van die invloed van hierdie bose beïnvloeding van ons sondige natuur om te wil onregverdig diskrimineer. Dit begin binne in ons. Baie mense sê, dit maak nie saak wat jy dink nie. Dit maak nie saak, tot 'n mate maak dit saak, want ons almal het daai verkeerde neiging om verkeerd te dink oor iemand anders. Ons almal het daai neiging om verkeerd te diskrimineer, om verkeerd te oordeel. Nee, ons almal het daai neiging. Maar wat die verskil is wat doen ons met daai ding? Veg ons teen daai neiging? Vra ons die Here om ons te help om daai neiging uit ons lewe uit te kry? Werk ons saam met hom? Of probeer ons in ons eie self dit te doen? As ons dit in ons eie mag gaan probeer doen, dan gaan ons uiteindelik weet, ons gaan dit nooit kan doen nie. En wat gaan ons doen dan? Dan gaan ons dit probeer bedek, soos wat hy hier gesê het, hy trek die trots aan as 'n kleding, om te bedek dit wat binne aangaan. Daarom trek ons die trots aan, omdat ons nie ons wil bekeer tot God en toelaat dat hy ons verander, ons vernuwe van binne af nie. Die Satan gebruik diskriminasie sowel as omgekeerde diskriminasie om mense weg te hou van 'n verhouding met ons Skepper, omdat hy weet dat ons nie tot sy voordeel, dat hy ons nie tot sy voordeel kan gebruik wanneer ons verhouding met God reg is nie. So alleenlik wanneer ons nie
daarop gerig is om die geregtigheid van God te soek in ons lewens nie, kan die Satan ons gebruik. As ons fokus daarop gerig is om te soek, Here, wat is U wil? Wat wil U met ek doen? Verander my, staan my by, help my, wys my wat verkeerd is, wys my wat reg is, wys my wat ek moet doen, wys my wat ek vir ander moet sê, dan is ons threat, kan jy sê, vir Satan, nee? Dan is ons vir hom 'n probleem. So hy gebruik die wat diskrimineer. Wat sê ook al, ons almal diskrimineer iewers op een of ander manier, maar ons moet teen die diskriminasie veg. En alweer kom op die punt waar, soos Jesus vir ons bewys het, maak nie saak, wat se fisiese scheiding, wat se scheiding ons mag sien nie. Die enigste scheiding wat van belang is ons verhouding met God. En om mense te help, as die scheiding daar is dit nie vir ons om hulle te haat nie, soos die wêreld wil hê ons moet doen nie. Is nie dat die Here wil hê ons hulle moet doodemaal verwerk nie, maar dit is dat die Here wil hê ons moet help om daardie verbrekenheid te herstel. Dat die Here wil hê ons, dit is hoe my sê, kan maak disciples van mense. Want almal is nie disciples nie. Ons geneigtheid is om nie 'n disciple te word. Ons is veronderstel om disciples van alle nasies te maak, nee. So ons sien die Satan gebruik diskriminasie sowel as omgekeerde diskriminasie om mense weg te hou van 'n verhouding met ons Skepper, omdat hy weet dat ons nie tot sy voorbeeld kan gebruik wanneer ons verhouding met God reg is nie. Ons kies elkeen self, man of vrou, blank of swart, kind of groot mens, ons elkeen kies self net. En dra elkeen die verantwoordelikheid om gemeenskap met God te loop. Ons dra elkeen die verantwoordelikheid om te kies met watter mense, watter instansies, watter ideologieë ons identifiseer. Ons gaan nooit kan sê, nee, maar ek het aan daai kerk behoort en daarom is ek nou mislei en ek gee vir hulle die skuld nie. Ek kan dit nooit sê nie. Ons elkeen se verantwoordelikheid is om te sien dat ons verhouding met God van so aard is, dat hy ons lei en dat ons onsself vereenselwig met die wat saam met hom beweeg, met die wat ooreenstem met hom. Genesis 11 vers 1 tot 4 sien ons wat hier gebeur het by die toring van Babel. En die hele aarde het dieselfde taal gehad, en die hele aarde het dieselfde taal gehad, en een het dieselfde woorde, so almal het mekaar verstaan. En toe hulle wegtrek na die ooste, vind hulle 'n laagte in die land Siria, en daar het hulle gaan woon. Daarop sê hulle vir mekaar, kom, laat ons stene vorm en dit goed brand. Hulle gebruik toe die bakstene, verbou stene en lyn grond verklein. En hulle sê, kom, laat ons vir ons 'n stad bou en die toring waarvan die spits tot aan die hemel reik. En laat ons vir ons 'n naam maak, sodat ons nie oor die hele aarde verstrooi raak. Wat was die doel van die Here oorspronklik? Wat was sy bevel aan die mens? Gaan vul die aarde. Nee. Met ander woorde, wat sprei uit. Moenie almal net hier so by mekaar bly. Iedereen sê, nee, ons gaan almal hier by mekaar bly. Maak nie saak wat die Here daar so vir Adam en Eva gesê het. Ons gaan hier by mekaar bly. En ons gaan vir onsself verhoog. So die Satan het van ouds af probeer om ons as mens te verenig teen God. En dit het nog nooit opgehou nie. As jy kyk na die hoeveelheid instansies vandag, sien ons nog steeds dat sy doel is nog steeds dieselfde. Sy taak wat hy elke dag verrig, is om mense in eenheid te bring teen God. Hy weet dat sy diskriminasie bring, dan gaan hy, ons kyk na oorlog gekreet wat gesê, divide and rule, met ander woorde, skep klein groepies mense, laat hulle teen mekaar gaan, en dan regeer jy oor hulle. En dit is presies wat die Satan doen. Hy veroorsaak scheiding, sodat hy die diskriminasie wat hy scheiding veroorsaak, kan gebruik om
te regeer oor die mense, om vrees te bring, omdat hulle nie meer mekaar vertrou nie, om vrees te bring, omdat hulle die ander een gesien as in vyandskap. Ons sit vandag steeds met verskillende tale en gebrek aan kommunikasie, weens die nagevolge van hierdie gemeenskaplike opstanding teen God. Deur tegnologie word dit weer eens al hoe makliker om met mekaar te kommunikeer. En wat sien ons dan opkom terwyl ons al hoe makliker met mekaar kommunikeer? Die Satan gebruik dit om mense al hoe meer te probeer kry in 'n rigting waar ons as mensdom teen God opstaan. Dit gebeur nie, dit oor ons nou kyk, internet is vol daarvan, die media is vol daarvan, die wêreld is vol daarvan. Kyk buitekant in die wêreld, kom by groepe mense by mekaar. Die meeste groepe van mense wat by mekaar kom, is nie daarso om in eenheid Godse werk se wil te soek nie. Hulle is daarso om hulle self te bevorder, om hulle eie belang, die groep se belang te bevorder, sodat net die mense wat deel is van daai groepe kan bevoordeel. Maak nie saak ander mense wat in ander groepe is nie, is nie vir hulle belangrik wat met hulle gebeur nie. Solank dit met hulle en hulle groepie goed gaan, is dit goed. Dit is al wat hulle oor bekommer. En dit is nie wat die Here wil hê van ons nie. Die doel van die duiwel het wel nie verander nie. Hoe beter ons kommunikeer met mekaar, hoe meer probeer hy ons steeds as mens forceer in 'n eenheid teen God. As mens kan ons almal baie maklik beïnvloed word om saam te stem oor 'n spesifieke onderwerp wat nie op die waarheid gegrondves is nie. So dit is baie maklik vir ons as mens, ons sien dit dag in dag uit, sien ons so maklik hulle bring hierdie siening op die nuus en almal, ja nee, dit is verkeerd, dit is verkeerd. Later dan kom die nuus met iets heeltemal teenoorgestel met dit wat hulle in die verlede gesê het, dan sê almal, ja, dit, ons sien dit by almal uit daai oogpunt. Waar dit heeltemal in teenstryd was met dit wat in die verlede gebeur het. So sien ons, dit is vir ons almal moontlik om mislei te word. So nooit dink dat ons nie mislei kan word nie. Die enigste ding wat ons kan weghou om mislei te word, is ons verhouding met God. As ons verhouding met God 'n bietjie vertroebel, dan word ons mislei, punt. As ons verhouding met God reg is, sal hy ons altyd lei na die waarheid. Hy sê, hy sal ons lei na die waarheid, en die waarheid sal ons vrymaak. Alleen die waarheid sal ons vrymaak van wat? Van hierdie bose beïnvloeding. Hierdie bose beïnvloeding wat diskriminasie gebruik onder mense. In Genesis 11 vers 5, kan ons dit nog verder aanlees. Toe daal die Here neer om die stad en die toring te besien, waarom die menskinders gebou word. En die Here sê, daar is hulle nou een volk, en het almal een taal, en dit is die begin van hulle onderneming. Nou sal niks vir hulle meer onmoontlik wees nie, want wat hulle van plan is om te, of sal niks meer vir hulle onmoontlik wees nie, wat hulle van plan is om te doen nie. Kom, laat ons neerdaal en hulle taal verwar, en dan sien ons daar gaan, en dan gaan nie die hele stuk lees. So ons weet nog steeds, ons weet hoe die Here die taal verwar het, en wat was die oorsprong daarvan? Dit het natuurlike diskriminasie in hulle gebring, dat hulle weer uit mekaar uitgespat het, omdat hulle in eenheid daar was om teen God op te staan. Dit is, omdat hulle verhouding nie met God reg was. Hulle gekies het om by mekaar te kom om hulle self te verheerlik, om onsself groot te maak. So net soos die mens, of net soos die Here, die menslike instansie wat teen hom gerig was, hierso by die toring van Babel, veroordeel het, so sal hy uiteindelik alle instansies en ideologieë wat teen sy geregtigheid gerig is, veroordeel. As ons kyk in Openbaring 19 vers 11 tot 18, ek gou klaar maak, ek gaan 'n bietjie langer aan so ek moes, as in Openbaring 19 vers 11 tot 8, sê hy die volgende: Toe het ek die hemel geopen gesien, met ander woorde Johannes praat hierso, so hy het gesien, die Here het vir hom hierdie visioen gewys. Nee. En daar was 'n wit perd, en hy wat daarop sit, word genoem getrou
en waaragtig, en hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid, en sy oë was soos 'n vuurvlam, en op sy hoof was baie krone, en hy het 'n naam wat geskrywe is, wat niemand ken nie, behalwe hy self. En hy was bekleed, sien, net soos die mens daar so aangetrek het, bekleding van hoogmoed, 'n bekleding van trots, sien ons hierso kom die Here met 'n ander kleed. En hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was. En sy naam is die woord van God. So hierso openbaar hy, die woord van God. Wat is die woord van God? As ons teruggaan na ons studies oor Johannes, dan sien ons die woord van God is God geopenbaar as die mens. So dit is oorskynlik van God, of vir die mens presies wat hierso gebeur. Die mens gaan dit sien. Dit gaan nie vir die mens versteke wees wat die Here hierso gaan werk nie. Ek gaan nu die vers 13 lees, en hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was. En sy naam is die woord van God. En die leers in die hemel het hom gevolg op die wit perd, bekleed met wit en rein linne. So sien almal is bekleed, nie met trots nie, die wat hom gevolg het, is die wat hulle werke skoon gemaak, hulle werke gebring, laat het beproef word, nee, laat die Here hulle skoon maak. En uit sy mond het gegaan 'n swaard om die nasies daarmee te slaan. En hy sal hulle met ysterstaf regeer en trap, en dan gaan hy so aan. Ek gaan hier die hele gedeelte lees. Maar ons sien dat dit is die Here self wat kom en teen hulle opstaan. En ons gaan sien teen wie hy opstaan. As ons verder lees in vers 19. Wil die gedeelte lees wat hier bygeskryf het. Reg deur die woord van God word bevestig dat die meerderheid van die mense sal kies om deur die duiwel en die wêreld onder sy beheer verlei te word. Maar net soos by Babel sal die Here weer eens uiteindelik triomfeer. En dit sien ons hier as ons aangaan vers 9 in hoofstuk 19 vers 19. Sien ons, en ek het 'n dier en die konings van die aarde en hulle leers versamel gesien om oorlog te voer teen hom wat op die perd sit en teen sy leer. Met ander woorde, almal was verleiers, die leers, die magtome van die aarde het hy by mekaar gebring. En dit sien ons besig om by mekaar te kom op die oomblik teen God. En ons sien het hulle saamgekom onder die leiding van die valse profeet, onder die leiding van die antichrist, met ander woorde onder die leiding van die duiwel, om teen God op te staan. En die dier is gevangen geneem, en saam met hom, die valse profeet, wat die tekens in sy teenwoordigheid gedoen het, waarmee hy hulle verlei het, wat die merk van die dier ontvang het, en sy beeld aanbid het. Hoe aanbid ons die beeld van die duiwel? Die beeld van die duiwel is alles wat hy vir ons voorhou, om te glo, wat teen die geregtigheid van God is. Dit alles is wat, dit is die beeld wat hy vir ons daarstel, en as ons dit aanvaar as die waarheid, dan is dit wat die duiwel gebruik om ons teen God te rig. Dan rig ons onsself deur die aanvaarding van die beeld van die duiwel. Dit is nie net 'n standbeeld wat opgerig is nie. Alles wat hy vir ons voorhou om te glo, dit is wat teen ons gehou word. Of dit is wat teen ons gebruik word om teen God te draai. En die dier is gevangen geneem, ek het daai gelees. Okay. Lewend is die twee gewerp in die poel, in die vuurpoel, wat met die swaard verbrand. Die twee waarna hy praat, waarvan hy praat is die valse profeet en antichrist. Onthou die draak was nog voor hulle daarin gegooi. En die ander is gedood met die swaard wat uit die mond gegaan het van hom wat op die perd sit. En die voëls is versadig van hulle vlees. So uiteindelik moet ons almal voor die troon van die Here staan. Uiteindelik moet ons almal gaan verslag gee. Gaan die Here ons elkeen vra om verslag te gee oor dit wat ons gedoen het. Uiteindelik moet ons almal voor die troon van die Here staan om of die ewige loon of die ewige vuuroordeel te ontvang.
gaan in Openbaring 20, is my tweede laaste vers wat ek gaan lees. Openbaring 20 vers 11 tot 15 sê, en ek het 'n groot wit troon gesien, en hom wat daarop sit, voor wie saamgesig die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode, klein en groot, voor God sien staan. En die boek is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen. En die dode is geoordeel volgens wat in die boek geskrywe is, volgens hulle werke. Volgens wat? Volgens hulle werke. Die wat toegelaat het dat hulle werke geopenbaar word, dat hulle werke veroordeel word deur God in hierdie lewe, en die wat het verberg het, die wat hulle werke, hulle ware innerlike verberg het, deur trots. En die see het die dode gegee wat daarin was, en die dood en die doderyk het die dode gegee wat daarin is. En hulle wat is geoordeel, elkeen volgens sy werk. As iemand vir jou sê, jou werke maak nie saak nie, dan probeer hulle jou mislei. Miskien nie, weet ek nie, maar dit is die duiwel wat hy gebruik om jou te mislei. So baie keer van ons mense sê, jou werke maak nie saak nie. Die Here sê, kom na my net soos jy is. Ja, dit is reg, hy sê, kom na my net soos jy is. Maar ons het gesien hier so, die verskil is, die toelaat dat hulle werke beproef word en die wat nie. Die wat probeer goed praat, dit wat hulle doen, of probeer wegsteek dit wat hulle doen. En die dode en die doderyk is in die poel van vuur gewerp, dit is die tweede dood. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskrywe was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp. As iemand sê dat ons werke in hierdie tydelike lewe nie belangrik is nie, dan is daardie persoon bedrieg en hulle is geoordeel. Elkeen volgens sy werke, het hy hier gesê, is hoe hulle beoordeel word. Ons sal nie net geoordeel word vir die werke wat ons doen nie, maar ook vir die werke wat ons nagelaat het om te doen. Met ander woorde, dit wat ons nie gedoen het nie. Matteus 25 is die laaste gedeelte, ek gaan vra dat die muziek kan so lang voordat dit kom, terwyl ek hierdie laaste gedeelte lees. Matteus 25 vers 45 tot 46 sê, dan sal hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover as julle nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie. En hulle sal weggaan en in die ewige straf, maar die regverdig is, met ander woorde die wat toegelaat het, dat hulle werke deur die Here verander is, reggestel is, maar die regverdig is in die ewige lewe. So dit is my, die kern van die boodskap van vandag, is waar staan ons? Kies ons elke dag om toe te laat dat die Here ons werke beproef. Kies ons elke dag om toe te laat dat die Here die diskriminasie, wat ons het, ek het in die verlede gepraat van wat die doel van die uiteindelike doel van die wedergeboorte is. Wat is die uiteindelike doel van die wedergeboorte? Broederliefde. Om broederliefde in ons voor te bring. Dit is die teenoorgestelde van diskriminasie. Met ander woorde, dit is om te wil sien dat het goed gaan met daai persoon, so volgens die wil van God. Maak nie saak wie die persoon is nie, of hy man of vrou is, of hy kind of groot mens is, of hy wit of swart is, of hy misdadiger of nie misdadiger is nie. Die broederliefde sien alle kwaad, sien alles oor, met die doel, met die hoop, dat die persoon herstel sal word in 'n verhouding met God. Dit is nie te sê dat ons goed praat as iemand iets verkeerd doen nie. Dit is nie te sê dat ons goed praat as iemand vermoor het nie. Dit is nie te sê dat ons goed praat as iemand ons te nagekom het nie. Maar dit moet ons doen wees of ons wil wees. Moet ook in lyn wees met die wil van God om die persoon in ere herstel tot die geregtigheid van God te sien. Dit gaan vir ons soveel meer beteken. Dit gaan vir ons soveel meer bevrediging bring as wat ons vergelding sien vir wat die persoon gedoen het. Ons moet nie soek vir vergelding nie, ons moet soek vir versoening. Dit moet ons uiteindelike doel wees. Teenoor almal. Vader, ons dankie vir die woord. Dankie vir
dit wat U vir my gegee het om te bring. Vader, ek vra dat U die naprediker sal wees, Here, dat U sal aanhou praat met ons elkeen, Here, oor dit wat ons in ons lewens moet, Vader. Ek weet ek self, alhoewel ek die woord nie gebring het, ek sien ek al hoe meer tekortkoming, selfs in my eie lewe, en weet ek is self nie volmaak nie, is ek self nie perfect nie, ver van dit, maar Vader, ons bid dat U ons sal kom verander, dat U ons sal kom vernuwe van binne, dat U ons sal wys daar waar ons moet verander, Here, elke diskriminasie wat elkeen van ons het, elke diskriminasie wat ek het, Here, Vader, dat U vir my sal wys waar ek verkeerd, ongerechtig diskrimineer, waarop in wat ek teen U wil, miskien met 'n gedagte mag optree. Here, vra dat U ons elkeen sal lei en leer, Here, sodat ons U volmaakte wil sal sien kom in hierdie wêreld en in die hiernamaals. En ons vra dat U elkeen sal seën, ons gaan uitreik tot U in aanbidding, aanvaar asseblief ons aanbidding, Here, en help ons verander om dit te word wat U wil hê ons moet